Goeienaand, Suid-Afrika, en hartlik welkom by die volgende aflewering van jou gunsteling halfuur kykergenot. Elke Saterdag om 5:30 en elke Vrydag om 3 uur hier op die kanaal met goeie nuus in jou eie taal, waar ons elke week kuier by nog 'n kleuterskool in die land. Nou hierdie week is dit die sentrale gedeelte van die land se beurt. Dis natuurlik Bloemfontein in die Vrystaat, waar ons vanaand kyk hoe die Bambi Kleuterskool vir jou vir die volgende halfuur gaan vermaak, dat jou armhare verseker gaan rys. Vanaand kyk ons na hierdie kleuters en ons beleef weer eens die lewe deur die oë van 'n kleuter. Ek is Antonie Bougas en welkom by Bambi Kleuterskool! Dis reg, dis die Bambi Kleuterskool in Bloemfontein. Vanaand kyk ons na al hulle stories wat hulle vir ons wil vertel, al die oumas en die oupas wat hulle graag wil groet, en ons kyk ook na hulle klein konsertjie wat hulle gaan hou. Dis natuurlik ook hulle 40-jarige bestaanjaar hierdie jaar. Nou ja, as hulle al 40 jaar hier is, dan is ek seker dat daar 'n klomp oud leerders daar is wat al 40 en 50 jaar oud is, wat ook hier was. So maak gerus kontak met hierdie skool en laat weet hulle waarmee julle deesdae besig is. Ek is baie famous en ek gaan Lana Becker. Ek is Lana Becker. Ek het eendag 'n juffrou geword. Ek sit in boekhoed en ek kyk 'n perdeboekie deur. Ek gaan president word. Hier leer ons van die Bybel. Ek gaan eendag baie famous word. Bambi is lekker skool. Ek wil op die TV wees. Ek hou van John Cena. Bambi is die lekkerste skool in die Vrystaat. Ek soos in die Elsies, ek slaan baie goed, dat ek julle wys. Ek kan 'n titelrapie word. Ek gaan 'n model word. Ek wil 'n dokter word eendag. Ek gaan 'n baie ryk mens man word. Goeienaand, kykers, ons groet julle hartlik vanaf Bambi Pre-Primêr uit die hartjie van Bloemfontein. Ek is Annelien Pretoria, skoolhoof hier by Bambi, en is trots om julle bietjie meer te vertel van ons skool. Ons is 'n Christelike Afrikaanse skool wat streef na gelukkige kinders vir wie ons help om 'n goeie fondament daar vas te lê, nie net vir hulle skoolloopbaan nie, maar ook vir hulle hele lewe. Bambi bestaan dan ook van 1973 af en ons vier dus hierdie jaar ons 40ste bestaanjaar en ons is baie bevoorreg om dan met hierdie spesiale geleentheid vir kleutersone by ons te hê. Ons kleuters dra al van die begin van die skool se bestaan af skooluniform wat vir die meeste mense in Bloemfontein bekend is en waarop ons baie trots is. Ons neem kindertjies van die jaar wat hulle 3 word in by Bambi tot met hulle graad R jaar. Tans is daar 170 kleuters in ons skool. Ons het 7 klasse, elk met nie meer as 25 leerders in ons klasse nie. Ons bied ook nasorg vir die kleuters en in die middag waar hulle dan ook van 'n ete voorsien word en vakansiesorg is ook beskikbaar. Ons het tans 15 personeellede waarvan die onderwysers almal gekwalifiseerd is. Die personeel het almal die passie om met hierdie kindertjies te werk en loop almal die ekstra myl. Hulle is voorwaar vir my 'n ongelooflike span om mee saam te werk en ek wil hulle regtig bedank hiervoor. By Bambi is dit vir ons belangrik dat die kleuters veilig en geborge voel. Ons probeer dus om 'n vriendelike, warme, huislike gevoel by ons skool te skep, waar ons vir hulle baie liefde kan gee en vir hulle daarvoor kan sorg dat die kleuters veilig en tuis kan voel. Ons bied elke dag 'n gestruktureerde dagprogram aan ons kinders in ons klasse. Elke dag word begin met 'n Bybelkring wat dan gevolg word deur ons taal- en wiskundekringe, temabesprekings, as ook skepende aktiwiteite en ander opvoedkundige aktiwiteite. Daar word op 'n weeklikse basis musiek, bewegingsspel, Engels en wetenskaplesse in al ons klasse aangebied. Die graad R volg ook dan die CAPS kurrikulum en hulle kry ook elke dag rekenaarlesse. Die formele skooldag word afgesluit met 'n lekker leesstorie. Ons skool kan spog met 'n ongelooflike groot speelgronde vir buitespel wat weer belangrik is vir hulle groot motoriese vaardighede se ontwikkeling. Maar hier word ook voorsiening gemaak vir sosiale, kognitiewe en fynmotoriese ontwikkeling van ons kinders. Ons bied dan vir hulle op 'n daaglikse basis 'n verskeidenheid hulpmiddels wat op verskillende maniere en wyses verryk word. Buiteaktiwiteite word ook aangebied gedurende die skooltyd. Hier het ons ballet, bouarts, dansmels, Engels, eksperimaatjies, karate, kindermusiek, Playball, Monkeynastics, Stimulus Maxima wat dan ons rekenaarklasse is, as ook die Suid-Sotho klasse. Bambi het dan ook 'n waglys waarop ons baie trots is en het al name tot 2017. Vir enige navrae is jy welkom om ons te skakel by 051 447 1352. U is ook welkom om enige tyd by ons skool te kom inloer of besoek ons by ons Facebookblad. Ouma en oupa bly by ons. Hallo mamma en pappa. Hallo ouma en oupa. Hallo. Hallo Afrika. Eendag as ek groot word, wil ek 'n boer word. Ek wil hoofseun word eendag. Ek hou van Bambi. Hallo ouma en oupa. My mamma het 'n rekenaar gehad en toe is die rekenaar myne, toe sit ek speletjies op. Is nie 'n stadsoldaatjie nie, 'n reisoldaatjie nie, skietsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Ek is nie 'n stadsoldaatjie nie, 'n reisoldaatjie nie, 'n vliegsoldaatjie nie. Ek is nie 'n skietsoldaatjie nie. Ek is Jesus se soldaatjie, ja meneer. Lees jou Bybel, bid elke dag, bid elke dag, bid elke dag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Want dit gee jou krag. Want dit gee jou krag. Lees jou Bybel, bid elke dag, want dit gee jou krag. Hier leer ons van die Bybel. Lees jou Bybel, bid elke dag. Ek gaan volgende jaar na laerskool in Bosman toe. Ons het die beste juffrou in die land. Ek lief vir Jesus. Ek het 'n boek geskiet, ek is 'n goeie jagter. Hallo ouma en oupa. Hallo papa en Gerry. Ek is lief vir Jesus. Hallo Antika. Ek is die baas van die plaas. Hallo mamma en papa. Ek gaan nog eendag op TV wees. Ek is baie slim. Ek word mam met mamma op die foon. Ek hou van Afrikaans. Ek gaan op partytjie hou en ek word 5. Die skool is bevoorreg om 'n ondersteunende ouerkorps en beheerraad te hê, aangesien die skool van die ouers afhanklik is. Hier wil ons ook dan dankie sê vir elke ouer se bydrae, in watter mate ook al, en vir die rol wat hulle in hulle kinders se lewe speel. Ons wil dus in afhanklikheid van God ook dan vandag dankie sê vir die voorreg wat ons het om elke dag met 'n lied in ons harte met hierdie kosbare lyfies te kan werk in hulle vormingsjare, en ook saam met hulle op die ontdekkingsreis te gaan om weer die wêreld deur 'n kind se oë te beleef. Daar is tog niks mooier as 'n klein lyfie wat so opgewonde is met sulke blink oogies en uitbundige lag nie.